Voel jy vasgevang in jou finansies? As jy my nie ken nie, ek is Malzyn en ek het 'n tydjie gelede 'n werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en die geld wat ek gekry het was maar min. Ek het maar net R5000 verdien en dan UIF ook nou nog daarvan gevat. So dan sit ek net met 4000 en iets oor. Dit klink baie, maar as jy dit gebruik, dan sien jy dat daar geen waarde aan dit is nie. En die lewenskoste styg die heeltyd. En as jy nie mooi oppas of mooi met jou geld werk nie, dan kan jy 'n 4000 en iets rand in 'n dag opspandeer. Jy verdien dalk 15, 20, 25.000 en dit klink baie, maar as jy aan dit gebruik, dan kan jy sien hoe vinnig dit op word. En jy moet, as jy werk toe gaan, petrol ingooi, jy moet sorg dat jy kos het om saam te vat. En as jou geld op is, moet jy geld leen om jou net hierdie maand te bring. Ek het besluit om 'n aanlyn besigheid te begin met 'n blueprint plan wat stap vir stap vir my verduidelik hoe om hierdie te doen om ekstra inkomste te kan verdien. Met een $600 transaksie het jy klaar R10.000 in jou bankrekening. Wat as jy nie meer by mense hoef te leen om deur die maand te kom nie? Of om planne te probeer maak dat jy geld moet hê nie. Jy het R10.000 in jou bankrekening. Sit vir my, help my in die comments, sodat ek vir jou kan wys hoe jy 'n aanlyn besigheid kan hê waar jy ekstra inkomste kan verdien en nie meer by mense hoef te leen nie.